Hallo julle, baie welkom by Kom ons gesels. Vandag is die 4de Mei en gewoonlik in hierdie week is dit tradisioneel die laerskool waar ek gewerk het se groot jaarlikse fees, die Osiefees. En soos ouer gewoonte is dit nou hierdie Saterdag Osiefees en ek het hierdie jaar die voorreg om as 'n mamma betrokke te wees en weliswaar by die kindertafel. So ek is eintlik baie opgewonde oor die kindertafel, want dit voel vir my dit is vir my wat ek dit maak en nie eers vir die kinders nie. So ek sien nogal regtig daarna uit en is nogal lekker om 'n bietjie ander hoed op die kop te hê om 'n mamma te wees in plaas van 'n juffrou te wees. Dit sal letterlik my 20ste Osiefees wees wat ek gaan bywoon en deur die jare is al die stories wat al gemaak is en die herinneringe wat opgebou het eintlik al, ek dink as mens dit als in 'n boek gaan sit, gaan jy al 'n lekker dik boek hê. Sekere dele baie snaaks, sekere dele dalk 'n bietjie minder snaaks, dalk 'n bietjie intens, dalk 'n bietjie drama. Hier en daar 'n hand wat gebrand het as gevolg van 'n warm baksteen wat opgetel is, maar daarmee saam is daar soveel vriendskappe wat gemaak is by daardie Osiefeeste deur die jare. En as ek net dink aan die mense wat ons ook leer ken het en met wie ons ook vriende geraak het, dan is so 'n fees by watse skool ook al, nie noodwendig net by ons, by hierdie laerskool waar ek nou betrokke was nie, maar so tipe fees bring regtig waar mense by mekaar. En ek dink ook nogal baie kere sê mense, ek weet nie waar om nuwe mense te ontmoet nie, maar gaan maak 'n draai by so 'n fees. Kyk, daar sal is plaaslike talent, soos byvoorbeeld die Osie Idols, wat nie altyd so wonderlik op die noot is nie, maar sing die kinders en almal kom kyk en almal cheer saam en is eintlik 'n baie lekker ding om te doen. So ja, my maand is vol sport en kultuur en allerlei ander baie besige dinge, maar partykeer is dit ook nodig om net na 'n fees toe te gaan, soos byvoorbeeld hierdie Osiefees, vir 'n oomblik glad nie te dink nie en dit net te geniet, want ek dink partymal is ons so ernstig dat ons vergeet om dinge te geniet.